Snaaks hoe mens naraak vir vet, maar meel en margarine maak mens nie naar nie. Die gut bakterieë wat jy het, is wat jou manipuleer. En ek het die regte gut bakterieë wat hou van proteïene en vet. Maar jy het heel waarskynlik gut bakterieë wat hou van suiker en stysel en saadolie. Die probleem is jou gut bakterieë gaan jou in die moeilikheid kry met inflammasie en hoë glikosevlakke. Waar my gut bakterieë gee vir my goeie kos, want hierdie vette en proteïene vat my insulienweerstandigheid weg. Dit het my nie alkoholiese vetterige lewer omgekeer. My hoë bloeddruk is weg as gevolg van die karnivoor dieet. My nommer is in die bio, ek coach al vir 6 jaar of vir 5 jaar op die karnivoor en ek is al 6 jaar op die karnivoor dieet.